'N Daaglikse oordeenking saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion in Parys, vanmôre dag 58 van hierdie reeks deur die Nuwe Testament, en ek praat met jou vanmôre oor Jesus se voete. Uit Johannes 11 vers 32 lees ek vir ons. Toe Maria aankom waar Jesus nog was en sy hom sien, het sy by sy voete neergeval en vir hom gesê: "Here, as U hier was, sou my broer nie gesterf het nie." Hoe spesiaal is Maria tog? In Lukas 10 sien ons haar aan die voete van die Here in 'n gelukkige tyd. Hier sien ons haar aan sy voete gedurende 'n moeilike tyd. Maria is iemand wat beide in dae van vreugde en dae van moeilikheid haarself aan die voete van Jesus Christus geplaas het. Ek het gevind dat sommige geneig is om tyd saam met die Here deur te bring in maklike tye. O Here, U is so goed vir my. Ek sal U lof besing. Ek sal Sondag by die kerk wees. Maar wanneer die moeilike tye aanbreek, trek hulle weg in woede, frustrasie en verwarring, sê hulle: "Waarom die energie spandeer? Waarom die petrolgeld betaal? Ek sal net by die huis bly en TV kyk." Ander hardloop kerk toe in moeilike tye. In moeilike tye soek hulle die Here en sit aan sy voete. Maar wanneer dinge weer normaal is, verdwyn hulle. Soos baie van julle is daar egter sommige soos Maria wat ongeag die omstandighede hulle self altyd aan die voete van Jesus bevind. Mense wonder dikwels hoe hulle intimiteit met die Here kan ervaar tot die mate wat Maria ervaar het. En die antwoord is eenvoudig: Spandeer tyd aan sy voete. Mag die Here jou seën in hierdie dag. Amen.